En die van julle wat nou in ek sê wille goed, die ouens vat my aan. Ek sê wille goed, maar dit is goed wat ek in die skrif sien wat ons nie in die Christenkerk sien nie. Want maak nou nie saak by watter gemeente jy ingeskakel is, jy is AGS of jy's volle evangelie of jy's halwe evangelie of jy's lede in Christus of jy's PPK, elke ou het sy eie ou dingetjie wat hy doen. Dis waar. Ek weet, ek kom daarvan af. Ek kom uit die halwe evangelie uit, ek is getroud in die volle evangelie. Ek is geskool in die PPK en ek is 'n gepastoor in die AGS. So ek ken al hierdie Pinkster moves. Ek ken hulle almal. En elke ou het sy eie ou dingetjie. Het julle al gesien? Wat is hy? Ken jy moet daai gediggie te ken van hier tjoep tjoep en daar tjoep tjoep en woets en wat is hy? Elke ou huisie, getimmerde huisie op sy eie hoekie. Elke ou doen sy eie dingetjie. En omdat jy nie AGS is nie, of jy's NG Kerk, of jy's halwe evangelie en jy's lede in Christus, nou praat ons nie met mekaar. Ja. Maar ons noem ons Christene. En sê jy nou net vir 'n ander ou wat aan 'n ander kerkdenominasie is, maar hoor hierso, ek verstaan die Bybel so. Dan kyk jy hoe kwaad raak hy vir jou. Nie hierso nie, daar in Swakop. Daar, dis ja. Swakop het 'n probleem. Maar verstaan jy? En nou het ons gekyk, laasweek het ons so 'n bietjie gekyk na die ding wat sê dat toe Priscilla en Aquila kom daar in Handelinge 18, toe hulle daar in Efese kom, toe sien hulle maar hierso is 'n ou wat kragtig is in die prediking van die evangelie. Maar hy ken die evangelie net in een dimensie. Het jy al gekyk, het jy al hierdie ouens gesien? Hulle dink hulle weet alles. O broer, jy kan hom niks vertel. Hy ken alles. Maar wie wat? Wie wat? My Bybel lê nou in my sak daar. Maar ek kan daai Bybel vat nê en ek kan jou doodslaan met daai Bybel. Jy sal nog steeds nie tot bekering kom. Jy kan daai Bybel vir my, en ek weet daar's pastore en doktors wat daai Bybel op broer, hy staan hier so, dan quoteer hy vir jou daai Bybel en sê hy vir jou, kyk daar in jou Bybel, dan quoteer hy vir jou so asof hy vir jou wil wys ek is die ou. Dan ken hy daai Bybel uit sy kop uit. Maar weet jy, dis nie logos wat vrymaak nie. Logos is die geskrewe woord. Dis nie logos wat vrymaak nie. Jy kan die Bybel ken soveel soos wat jy wil, maar as daai woord nie rema raak nie, beteken dit vir jou niks. As die Heilige Gees hom nie lewendig maak in jou lewe.